Donderdag 20 Maart lees ek uit Romeine 12 vers 1. En ons tema is opoffering. En nou doen ek beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Ons het genoem in die week dat lydenstyd bestaan uit die viering van drie baie eenvoudige basiese lewensritmes: om te vas, om te bid en te gee, vrygewigheid. Dit bring ons in pas of in oefening met eenvoudige geloofsgewoontes wat eintlik jaar in en jaar uit deel behoort te kan raak van ons lewens. Vandag se teks is 'n beroep op selfverloning en opoffering wat elkeen van hierdie drie geloofsgewoontes in elkeen van hulle 'n baie belangrike rol speel. Jesus se lyding kom beliggaam juis hierdie drie waardes. Een van die oudste liedere wat deur die eerste gelowiges gesing is, is die bekende Filippense 2 vers 5. So dink gou daaraan, die vroegste gelowiges se indruk wat hulle gekry het, was eenvoudig die volgende, en hierdie is vir my so kragtig en eenvoudig van wat 'n Christen se lewe kenmerk. Dieselfde gesindheid wat in Christus was, moet ook in julle wees. Nee, so dink, hoe sou dit geklink het in 'n lied? En dan vertel die teks van God wat homself verneder het deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word, en dan nog verder deur hom aan die dood oor te gee. Dink vir 'n oomblik hoe jy jouself aan God gee as 'n lewende en heilige offer. So Sondag tydens ons dienste neem ons offergawes op, en aan die einde van elke maand vra ons lidmate om deur 'n dankoffer bydrae te maak of om hulle tyd op te offer vir die kerk. So daar's maniere van offer. Maar opoffering gaan oor veel meer as dit wat ons gee. Volgens ons teks is 'n offer altyd 'n reaksie op God se ontferming, waarin die Heilige Gees ons eers vrymaak van ons besittings en ons selfgerigtheid, ons pretensie en ons vertoon wat oorloop dan in die vorm van gee tot voordeel van God en sy koninkryk en ander. Hoe praat die Here vandag deur hierdie teks met jou? Wat 'n nuwe perspektief bring die Heilige Gees by jou oor wat offer beteken? Kom ons bid saam. Here, U het U Seun Jesus Christus gegee as 'n volmaakte offer vir my sondes. U liefde is oneindig, U genade oorvloedig. Here, ek wil my lewe aan U wy as 'n lewende offer, heilig en aanneemlik vir U. Neem my hart, my gedagtes, my dade, alles wat ek is en wat ek het, lê ek voor U voete neer. Laat my eie wil verdwyn en U wil in my lewe seëvier. Help my om my eie gerigtheid en my selfsugtige begeertes af te lê en U plan vir my te omhels. Here, leer my om gehoorsaam te lewe, om te gee en te gee sonder om terug te hou, om lief te hê sonder om voorwaardes te stel, om te dien met 'n hart wat niks terug verwag nie, maar wat nederig is. Laat my lewe 'n geurende offer wees wat vir U naam, wat U naam verheerlik. Ek bid dat U my help om die kruispad van opoffering nie met swaarheid te stap nie, maar met vreugde, soos wat Jesus dit gedoen het. Want in U teenwoordigheid is daar ware lewe, en in U diens lê my grootste vreugde. Amen. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.